Anthony, hoe lyk dit? Goed aan daai kant, Andre. Nee, wat doodstil rustig. Dinge loop. So jy sê julle het nie die ding in die brand gesteek nie, né? Ons het hom nie gebrand nie, maar ons is hier om hom te help keer. Uitstekend. Sê gou vir my, hierdie is nou basically die bare minimums wat ons nodig het as ons kyk na brandoplossings. Jy weet, ons praat vertikale integrasie. Ek dink om jou veld te beskerm is ongelooflik belangrik. Verduidelik ons gou 'n bietjie. Hoekom is julle blower so spesiaal? Yes, Andre, kyk, daar's 'n baie klomp blowers op die mark. Sover my kennis gaan, is ons in die enigste dedicated fire fighting. Ja. Nou wat is van die goed wat hom spesiaal maak? Nou, eerstens is jou staalpunt vir die hitte. Die tweede is hy's 'n kompakter masjien as jou standaard blower. Derde, 'n verbeterde lugfiltrasiesisteem. En dan as jy mooi kyk hieronder, beskerming van jou warm assies vir jou brandstofpypies. So hy is letterlik gebou vir, luister hierso, jy moet met hierdie ding kan in die vuur ingaan, nê. Min of meer, yes. Nou hoe groot is die vlamme wat ek met hom kan doodblaas? Andre, ons moet net daai ding daar. Hierdie is nie 'n fire fighter. Hierdie is 'n fire control. So hy werk lekker in jou koppies, in jou slote waar jou bakkie sakkie, jou bakkie, jou trekker nie kan uitkom nie. Voorbrande, mop up. Beheerde brand met kortgras. Dit is sy werk. Ek is met jou. En as jy nou as jy groter gaan, is dit met in elk geval daai vliegtuig waarskynlik inkry om die goeders uit te sorg, nê. Nee. Okay, en dan sien ek hierso het julle twee waterpomp en 'n engine. Verduidelik my gou 'n bietjie. Yes. Andre, wat ons al gesien het op ons W40, inteendeel al ons waterpompe. As daar brand is, wat die boere doen, hulle vat die waterpomp, gaan sit hom by 'n dam, 'n rivier neer, stuur 'n location. So almal kan met hulle bakkie sak daar kom, start hom vinnig, maak sy tank vol teen 200 liter per minuut. 3 minute om 'n 500, 600 liter tank vol te maak. So, sê gou weer, hoeveel minute? 200 liter per minuut. Per minuut. So wat 5 minute dan het ek 1000 liter vol, dan kan ek stoot. Vol. En is lekker maklik. Wat ek hou van hom is kompak. Ek like die handle, nê. Nee. En dit, jy sal sien, Andre, Kyk, ek is baie sterk hier tot ek kan hom redelik maklik roer, nê. Nee. Hierdie couplers kan 'n mens addisioneel bykoop en dan maak jy hom 'n quick coupler stelsel. Dan sit lekker, jy klik hom net op en dan gaan jy. So wat ek basically wil kan doen is, soos jy sê, enige plek of strategiese punte as daar brand uitbreek, vat hom, gooi hom daar neer, stuur vir die ouens 'n pin op die WhatsApp groep en sê, "Right, luister die kerels, daar's 'n punt waar jy kan water volmaak. There you go." And there you go. Die laaste ou wat verbykom, maak hom dood, laai, gaan na die volgende punt toe. Uitstekend. Ek neem aan hierdie is vir my go-kart, nê. Nee. Andre, go-kart, kompressor, spuit. Hy is 'n multi-purpose engine. Hierdie spesifieke model, die HH196, daar is al meer as een vervaardiger van bakkiesakkies wat hierdie spesifieke engine op die bakkiesakkies gebruik. So redelik maklik, hardloop hom, sit hom op, trek wat jy wil trek, einde van die storie. Wat jy. En sê gou vir my, julle dealers reg oor die land, ek kan net na hulle toe gaan en hulle kan my help met al die goed. Hier is 150 handelaars reg oor Suid-Afrika en alles is beskikbaar by jou handelaars. Uitstekend. Anthony, dankie baie. Lekker hande klap vir Husqvarna.